Goedemorgen. En van mijn kant af ook baie welkom. En is weer eens een voorrecht voor mij om hier te wees vanoggend. Vooral omdat die blauwbulle daarom nou alweer gewys het. Hulle wil weer wen. En so daar is hoop voor ons. Nee, as hulle so een gesindheidverandering kan ondergaan, denk net wat kan ek en jy recht kry. As ons ook weer begin glo, ons kan iets recht kry. So wonderlik die vooruitsigte wat ons het, vooral hier in Pretoria. Dit lyk vir my, jy moet net dit eers op die pale sit, by die straatpale, dat die blauwbulle kan sien, hulle kort daai 5 punte, en dit was om die hele land vol gewees. Maar nou, ons vertrou dat die Here ons werklik sy genade sal betoon, en dat vanoggend weer eens 'n geleentheid is, waar ons sal ervaar dat hy ons lei deur sy gees, het gaan alles oor hom, en oor sy koninkryk, en dit wat hy deur ons wil doen. En omdat dit die geval is, is het belangrik dat ons in afhanklikheid sal verklaar, dat hy die een is, en dat ons van hom afhankelijk is. So kom ons bid saam. Ons hulp is van die Here, wat die hemel en aarde geskaap het, en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God onse Vader, en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Wonderlik, kom ons bid saam. As daar nou een ding is, Here, wat die waarheid is, is dat U groot is. So groot dat ons dit dikwels mis, dat ons in ons kleinheid dit nie kan verstaan nie. So groot dat ons dikwels verward raak oor wie U is. So groot is U dat U, Here, ons verstom en verbaas dikwels met wie U is. Ons moet erken dat ons gebrekkig is om dit te begryp. En as gevolg daarvan, bring ons dikwels nie aan U die eer wat U toekom nie. Sien ons die raak wat U doen nie. As ons so gefokus op ons self en op ons klein ou wêreldjies, dat ons fokus verloor op die groot prentjie. Wie U is, wie ons in U geword het en wat U deur ons wil doen. En omdat ons U mis, dan begin ons klein voel oor onsself en begin ons bekommerd voel oor ons toekoms. Begin ons mure om ons bou om onsself te beskerm. Want ons uitdagings lyk vir ons dikwels groter. Groter as wat U is. Maar dankie dat ons dit vanoggend weer kan saam sing, hoe groot is U? Meer as enige iets in die wêreld. Elke uitdaging, elke vrees, U oorskadu en oorweldig alles. En ons prys U dat dit juist U is wat ons kan aanbid. Ons dankie dat ons U kan aanbid, omdat U so groot liefde vir ons het. U die bewustheid in ons kom skep, dat U bestaan. U te verhouding met U kom herstel deur Jesus Christus. Alles is net U, en nou het ons die voorreg om vir U ons Vader te noem. En ons eer U daarvoor. Die wonderlike besef, dat al is U so groot, en al is ons so klein, behoort ons aan U. Nie net as U kennisse nie, as mense wat U maar so ver langs versorg nie, maar ons behoort aan U as U kinders, vir wie U oneindig lief is. En vir elke dag beplan U ons lewens, so betrokke is U wat so groot is by ons, wat so klein is. En ons dankie dat U by ons betrokke is, nie omdat U klein van ons dink nie, maar omdat U groot dinge deur ons wil doen. Ons gebed is juist vanoggend. Kom openbaar U self aan ons deur U woord, kom werkkragtig in ons deur die gees, sodat ons iets kan verstaan van dit wat U deur ons wil regkry. Dat ons van vooraf weer onder die indruk kan kom van wie U is, sodat ons met vrede en vrymoedigheid kan leef tot oorwinning. Oorwinning op hierdie aarde, dat U koninkryk kan sigbaar word deur dit wat ons elke dag aanpak. Mag U guns op ons wees, Here, ons is afhanklik van U, daar is niks wat ek kan sê of 'n mens kan sê, wat kan inspireer nie, dis net wat U kom doen deur die gees, ons is afhanklik van U. Dis alles U, alles Christus, alles genade, en ons dankie dat U woord ook ons begelei deur die krag van die gees. Ons prys U vir die voorreg om dit te mag lees, in die verwagting dat U met ons wil praat. Seën ons daarom, as U met ons praat uit U woord uit. Ons bid dit in Jesus se naam.
Amen. Ons lees vanoggend saam uit Micha uit. Ons gaan so twee verse lees in hoofdstuk 4, of drie verse van vers 10 af, 10, 11 en 12, en dan gaan ons lees Micha 5 van vers 1 af tot vers 14. En dit het alles nou te doen met die profeet wat vir die volk vertel wat vir hulle voorlê en dat ballingskap ook vir hulle in die vooruitsig is. Ons het gevra dat die Here sy woord in ons openbaar, so ons lees dit met die verwagting, dat ons elkeen daardeur opgebou sal word en begrip sal hê vir wat die Here met ons wil deel. Micha 4 vanaf vers 10. Krul van die pyn, Sion, kry geboortepyne soos 'n vrou in kraam. Jy moet nou die stad verlaat. Jy moet in die oop veld gaan woon en na Babel toe gaan. Daar sal jy gered word. Daar sal die Here jou verlos uit die mag van jou vyande. Nou moet baie nasies nog eers teen jou saam staan. Hulle sê, ons sal toekyk hoe Sion verontreinig word, maar hulle ken nie die plan van die Here nie. Hulle verstaan nie wat hy besluit het nie. Hy het hulle soos gerwe op die dorsvloer by mekaar gebring. Dan gaan ons aan by hoofstuk 5. Maar jy, Bethlehem Efrata, jy is klein onder die families in Juda, maar uit jou sal daar iemand kom wat aan my behoort en hy sal in Israel regeer. Sy begin lê ver terug in die grijse verlede. Hy sal die mense 'n kort rukkie prys gee, hy sal sy mense 'n kort rukkie prys gee, solank as dit 'n vrou neem om 'n kind in die wêreld te bring. Dan sal die uit sy familie, wat die ramp oorleef het, terugkom na die Israeliete toe. Hy sal na vore kom en sy volk lei deur die krag wat die Here omgee, deur die sterkte van die naam van die Here sy God. Hulle sal woon tot in die uithoeke van die aarde, want hulle leier sal sterk wees. Hy sal vrede bring wanneer Assirië ons land binneval, wanneer hy in ons mooi huise wil ingaan, sal ons baie leiers genoeg generaals teen hom uitstuur. Hulle sal Assirië platloop met die swaard, die land van Nimrod met swaarde wat reg is om te steek. Die regeerder uit Bethlehem sal ons red uit die mag van Assirië, wanneer Assirië ons land binneval, wanneer hy ons gebied binnekom. Die van Jakob wat oorbly sal tussen baie volke wees, hulle sal daar wees soos dou wat van die Here afkom, soos stortreens op groen gras wat nie vir 'n mens wag, nie na mense kyk nie. Die van Jakob wat oorbly sal tussen die nasies wees, tussen baie volke wees, hulle sal daar wees soos 'n leeu tussen wild of tussen 'n trop skape. Hy verskeer as hy tussen hulle deurstap, hy vang sy prooi, en niemand kan het uit sy bek uitruk nie. Mag jou teestanders oorweldig, Israel, mag al jou vijande uitgeroei word. Daardie dag, sê die Heer, sal ek jou perde uitroei, jou strijdwaans vernietig, ek sal die stede van jou land vernietig, al jou vestingstede afbreek, ek sal jou toergoed wegvat uit jou hand, daar sal nie meer waarsêry by jou wees nie. Ek sal jou afgodsbeelde vernietig, jou klippilare by jou afbreek, jy sal nie meer vir jou hande werk aanbid nie. Ek sal jou gewyde pale uitdruk, jou stede verwoes, in my toren en gramskap sal ek die nasies straf, wat nie na my luister nie. Ons gaan vooral fokus vanoggend op vers 6 en 7, in hierdie gedeelte waar die Here vir Israel sê, die van Jakob wat oorbly sal tussen baie volke wees, hulle sal daar wees soos dou wat van die Here afkom. Soos stortreen op groen gras wat nie vir 'n mens wag nie, nie na mense kyk nie. Die van Jakob wat oorbly, sal tussen die nasies wees, tussen baie volke wees. Hulle sal daar wees soos 'n leeu tussen wild of tussen 'n trop skape. Ons lees tot daar. Hierdie belofte wat die Here dan ook vir hierdie volk gee. Nou gelowiges, die ekonomie van ons land is besig om stadiger en stadiger te groei. Daar word eintlik berig dat al minder besighede, nuwe besighede begin word
en dat bestaande bezighede al meer voorzichtig is om uit te breiden, en bekommerd is om verder te beleen in hulle bezighede. En een mens kan het uit die aard van die zaak verstaan als mens denk aan die economische klimaat van Zuid-Afrika. Daar is al meer druk op bezighede. Daar wordt al meer van de regeringskant af druk op hulle toegepas, wat het vir baie mense moeilik maak om positief te wees oor bezigheid. Daar word regulaties ingestel, wat jou dwing om sekere dele van jou bezigheid aan ander mense te verkoop, dikwels mense wat nie noodwendig een goeie invloed in jou bezigheid het nie, en nie noodwendig waarde daarby toevoeg nie. En dit breek dikwels mense se enthousiasme om nog bezighede aan te pak. Want baie keer voel mense, jy doen dit en iemand gaan het maar net weer van jou wegneem en die goed gaan net al moeiliker word en vir wat sal ek nou nog het klomp nieuwe goed aanpak? En daarom verstaan ons wat aan die gang is. Ek het onlangs een verslag gehoor waar die verslaggever van mening is dat dit lyk asof besigheidsmense so half bykie terugstaan in Suid-Afrika. So bykie een kant wacht net om te kyk wat gaan nou in hierdie land gebeur. Dat hulle huiwerig is om in te spring en nog met nieuwe enthousiasme en vindingrykheid by goed betrokke te raak. Hulle wil eers sien hoe speel hierdie ding uit. Bang om te veel te investeer in hierdie demekaar land. Nou gelukkig, vriende, is ons nie die eerste mense wat 'n bietjie onsekerheid beleef nie. Onsekerheid is oor jare is deur baie mense in baie lande beleef. En hierdie gedeelte wat ons gelees het, praat ook van 'n tyd in die geskiedenis van Israel waar hulle baie onsekerheid beleef het. Die Israeliete kry die slegte nuus deur die profeet Micha dat hulle in ballingskap sal gaan as gevolg van hulle sondes, hulle ongehoorsaamheid. Ingrypende dinge lê vir hulle voor wat die bestaan van hulle as 'n volk drasties gaan impakteer. Hulle gaan in ballingskap gaan na Babel. Nou, ballingskap is nie 'n eenvoudige proses nie. Dit is nie immigreer na 'n ander land toe waar jy graag wil wees omdat jy voel jy gaan 'n beter bestaan daar maak nie. Nee, ballingskap is 'n baie wrede en ontwrigtende proses. Daar kom 'n ander land wat sterker is as jy. En hulle kom met militêre mag en hulle vat jou weg na 'n plek toe waar jy nie wil wees nie. Dis nie motiveringsbriewe wat hulle jou skryf of 'n uitnodigingskaartjie wat hulle vir jou stuur en sê hoorie, ons het eintlik 'n beter land, net so eentjie noord van julle, stel nie belang om by ons te kom betrokke raak, en ons sal bykie na julle kyk en julle geleenthede in die ekonomie gee nie. Nee, dis nie wat ballingskap is nie. Teen jou sin vat hulle jou weg. Met geweld gaan dit dikwels gepaard. Mense sterf in die proses, ons lees in hierdie stuk, dat die Here praat van 'n oorblyfsel van Israel, so daar gaan mense dood in hierdie proses. En hulle vat jou na 'n plek toe waar mense jou minag, waar jy geen regte het nie, waar jy as 'n slaaf gaan wees tussen mense wat jou nie erken nie en nie jou regte erken nie. Daar is baie ontwrigting vir families in hoe hulle gedink het hulle gaan leef of geleef het. So dink net hoe moes die Israeliete voel toe hulle hierdie woorde hoor, vir al die mense wat in God geglo het en die erns van hierdie woorde ter harte geneem het. Hulle moes regtig benoud gewees het oor die donker toekoms wat vir hulle voorlê. En ek dink talle van hulle dalk gevoel dat dit die einde is van Israel en hulle voortbestaan. Alles is verby. Hierdie ballingskap gaan hierdie volk tot 'n einde bring. Nou gelowiges, miskien kan ek en jy ook iets deel van die gevoel wat hierdie Israeliete dalk gevoel het. Miskien voel ons so hier in Suid-Afrika. Of jy en ek dalk so. Daar is al minder regte, al meer chaos, al minder sekerheid, al minder veiligheid, al minder beheer wat ons het, al minder invloed wat ons voel ons het. Ons voel ontmagtig. Baie van ons voel dat ons die skuld kry vir alles wat fout is in hierdie land en dit vererger net die situasie, dit bring nog meer vyandskap na vore, dit sit ons in 'n slegte posisie en dit maak dat die rol wat ons kan speel al moeiliker is om te speel. Ons is ballinge dikwels, of so voel ons in ons eie land, vreemdelinge, op die plek waar ons groot geword. Ons verstaan nie altyd meer ons omgewing nie. So ja, gelowiges, daar is baie rede tot kommer vir ons hier in Suid-Afrika. Net soos daar baie rede tot kommer was vir die Israeliete, wat op die punt gestaan het om in ballingskap weggevoer te word.
Maar voor ons nou heeltemal in moedeloosheid verval, die wonder van hierdie gedeelte is dat die hoop van God so helder en duidelijk aan hierdie Israeliete aangekondig word, te midde van hierdie moeilike situasie wat voor hulle deur lê. Die Here begin al in hoofstuk 4, vers 12 wat ons gelees het, en hy sê vir die Israeliete, herinner hulle daaraan, nog voor hulle in ballingskap gaan, hy sê, ek het 'n plan. God stuur doelbewus die Israeliete tussen hierdie ander nasies in. En die plan daarmee is ook dat hierdie ander nasies tot kennis van God kan kom. Tot die ware kennis van die ware God. Die begin van hoofstuk 4 vertel hy dat hy die Israeliete stuur en dat dit sal meebring dat die ander nasies sal vra na die wil van God om dit te leer ken sodat hulle dit kan gehoorsaam. Daar gaan lewensveranderinge plaasvind in die ander mense na wie toe God hulle stuur. So die ballingskap waarheen die Israeliete op pad is, is nie net 'n les wat God hierdie Israeliete wil leer, net om hulle te straf nie. Nee, dit is ook 'n geleentheid. 'N geleentheid waar God hoop wil gaan bedien aan ander nasies. En die Israeliete gaan die draers wees van hierdie hoop vir die ander gaan impakteer. Wat meer is, God sê nie net vir hulle te plan nie, en dat hy in beheer is nie, hy maak duidelike beloftes aan die Israeliete voor hulle in ballingskap gaan. En dit het ons gelees in vers 6 tot 7, waar hy sê, julle sal soos dou wees wat van die Here afkom, julle sal soos stortreen op groen gras wees, wat nie na mense kyk of vir mense wag nie, julle sal soos leeu's wees tussen wild. Beloftes wat God vir hierdie volk gee, wat hulle moet hoor, voor hulle in ballingskap vertrek. So alhoewel die Israeliete kan voel, dis alles verby met hulle, hulle gaan dit nie maak nie, kom God en hy laat 'n lig skyn en hy gee beloftes, sodat hierdie volk kan weet, hulle kan staande bly. Daar is 'n toekoms, daar is hoop. Nou gelowiges in ons Here Jesus Christus, dieselfde geld vir ons vandag. Daar is gewis baie fout in ons land. Maar daar sal groter fout wees, as ons as Christen in hierdie land wit en swart hoop verloor. As ons nie meer raak sien, dat God ook vir ons beloftes gee, wat ons gaan help om staande te bly, om 'n nuwe toekoms oop te breek in die vertroue, dat God in beheer is en dat hy 'n pad vir ons oopmaak, sodat sy koninkryk steeds vandag in hierdie demekaar land kan sigbaar word, tot oorwinning van elke plek waar ons ons bevind. So ja, al is daar swaar omstandighede rondom ons, kom ons skep bietjie saam met Israel hoop vir oggend uit hierdie gedeelte. Die eerste ding wat die Here sê is, hy sê julle sal tussen baie nasies wees soos dou wat van die Here afkom. Hierdie eerste belofte. Die Here sê, ons hier in Suid-Afrika, ons sal wees soos dou wat van die Here afkom. En nou kan jy sê, ag wonderlik, wat 'n fantastiese nuus. So dankbaar die Here sê, ons kan dou wees. Maar ons kan ook voel, maar wat op dis aarde beteken dit toch? Van wat 'n waarde is dit? Vir ons is dou nou nie regtig iets vreesliks besonders nie. Dikwels is dit meer 'n beslommernis, jou kar gewas het en jy het hom nou nie op 'n lekker plek onder 'n dak gestop en dan dou hy nat en volgende dag is hy weer vol stof en dan begin alles weer van voor af en dan is hierdie dou eintlik meer van 'n beslommernis. Maar vir die Israeliete was dou iets baie besonders. Hulle in hierdie droë woestyngebiede waarin hulle bly, was dou dikwels die enigste lewensvog wat daar was, wat plante, mense en diere aan die lewe gehou het. Dit was die lafenis daar in die woestyn, wat gesorg het dat mense daar kon oorleef. Dou is nie daar soos dit hier by ons is, net so ligte neerslag nie. Daar is 'n baie swaarder neerslag van dou daar, as hier by ons. Dit maak 'n verskil, dit gee lewe. Dit bring volhoubaarheid. So wanneer God vir ons en vir die Israeliete sê, hoor, julle voel dalk uitgelewer. Julle voel dalk die genade is van julle ontroof. Julle voel dalk julle is die ouens wat sukkel, julle is die ouens wat niks het om te gee nie, maar juis julle sal die dou wees tussen die nasies. Juis julle sal die lafenis en die hoop bring wat nodig is dat almal kan vooruitgaan.
Julle sal die voortbestaan verseker van die plek waar ek julle geplaas het. God sê vir die Israeliete, ek is nie op die punt om julle te vernietig nie. Julle staan nie in 'n gevaar om ten gronde te gaan nie. Julle is eintlik nou op die punt om hoop te bring, lewe te skep waar ek julle gaan aanwend. Hierdie dou verduidelik ook iets van die manier waarop hierdie invloed deur ons in die Israeliete gaan geskied. Die Here maak het eintlik duidelik dat die Israeliete nie hierdie invloed gaan hê as gevolg van hulle politieke krag of hulle manipulerende mag nie. Nee, dou is iets nederigs. Dis iets sags. Dit manipuleer nie. Jy lê nie in die aand in jou bed en hoor jy gwa en as jy by die ruit uitkyk dan lê daar 'n klomp dou daar op 'n hoop daar voor jou venster. En jou motorafdak is nou skeef geval deur die dou wat daar van bo af gekom het nie. Nee, dis nie jou dou werk nie, dit gebeur saggies. Jy kom dit nie eens agter wanneer dit vorm nie. As jy uitstap die volgende oggend dan lê dit daar. Vir jou en wag. Oral waar jy is, is dit daar. Die Here sê dieselfde gaan ek julle aanwend met 'n dienende krag. 'n Genade wat deur julle gaan vloei soos wat my genade sê die Here na julle toe kom, so gaan ek julle gebruik om dienend liefde te bring na alle mense toe, selfs na mense toe wat dit nie verdien nie, net soos dou val op plekke waar daar mense is wat God glad nie erken nie. Hierdie dou is 'n opofferende krag wat uit die hemel uit deur ons vloei en verandering bring waar ons is. God lei eintlik die volk om te verstaan dat hulle rol gaan verander. Hulle gaan in nuwe omstandighede inbeweeg. In plaas van hoe hulle gewoond was om hulle sake te reël waar hulle self besluit het oor hulle eie sake, self geregeer het en gedoen het wat hulle wil, gaan God hulle nou gebruik om ander te bedien en genade deur hulle aan ander te bring. Nou dieselfde gelowiges kan dalk iets van die waarheid ook vir ons wees hier in Suid-Afrika. Dit help nie, ons bly hinker terug na politieke mag, waar ons gevoel het, ons het die beheer gehad en ons kon besluit nie. Dalk, deur die tydsberekening van die Here, is het tyd vir ons in Suid-Afrika om te dien. Dalk gaan die invloed wat ons hier in Suid-Afrika het, afhang van ons vermoë om soos Christus Jesus dienend sy liefde met ander te deel. Dalk roep hierdie tye ons terug om juis weer 'n navolger van hierdie koning Christus te wees. Wat genade gee, liefde gee, bediening gee, selfs daar waar mense dit nie verdien nie, selfs daar waar mense dit nie wil hê nie en dit nie erken nie. Hierdie volk gaan nie in ballingskap verlore raak nie. Hulle gaan nie vernietig word nie. Maar jy is hoop bring vir mense wat dit nog nie ken nie. Nie deur te heers nie, maar deur te dien. En is interessant om te sien dat God gaan nie in die eerste plek vir die Israeliete hoop skep omdat hulle omstandighede gaan verander nie. Hulle moet dit nie eers verwag nie. Here, as ons nou begin bid, dan gaan ballingskap nie plaasvind nie. Nee, die hoop gaan nie lê in die omstandighede wat die Here vir hulle gaan verander nie. Maar die hoop gaan binne in hulle lê. En hulle gaan die hoop wees, nie die omstandighede nie. En dis belangrik vir ons in Suid-Afrika om dieselfde ontdekking te maak. Die hoop gaan nie by die stembus gebeur nie. Dit gaan gebeur hier binne in my en jou. En dit gaan deur ons vloei na elke plek toe waar ek en jy invloed het. Op die dienende manier wat die Here vir ons as voorbeeld gestel het. Nou dit kan vir jou voel asof ons nou die swakkes van die swakkes moet wees. Maar moenie 'n fout maak nie, gelowiges. Dit beteken nie ons gaan swak wees nie. Hierdie dou is nie swak nie. Vers 6 sê dit kom van die Here af. Dis 'n sagte dienende krag, maar dis 'n goddelike krag. Dit gaan verandering bring waar dit bedien word. Die Here sê eintlik vir die Israeliete, verwag dat daar waar julle gaan wees, daar impak gaan wees as julle besef en julle beskikbaar stel dat ek julle as dou kan aanwend. Hierdie dienende krag van God gaan die geskiedenis verander. Soos wat die Here die Israeliete gaan aanwend daar in ballingskap. Mense
gaan in contact kom met God. Diezelfde dienende kracht het God gebruik door Jesus Christus ons koning om die wereld te veranderen. Die vroege christenen in erger situaties als ons, het met hierdie liefde, hierdie dienende kracht van God, uitgegaan in die hele machtige Romeinse Rijk omvergewerp, omgekeerd, veranderd, zodat God die koning kon wees van alles wat in daardie tijd plaasgevind het. Hierdie dou bring oorwinning. Alhoewel ons het hier op aarde bedien, word het in die hemel gevormd. Die Heere sê, dit kom van mij af. Dit wordt daar beplan en uitgedink, zodat het hier eenvoudige ouwens soos ons met een beperkte vermoe groter dinge kan laat plaasvind as dit wat ons kan beplan of dink. So ons moet verwacht, gelovig is. Ons als Christen in Suid-Afrika verwacht dat daar een verskil kan kom, een impact kan gebeur, wanneer ek en jy dit weer snap. Hierdie belofte is vir my en vir jou vat as die waarheid. Maar hierdie dou beteken in die eerste plek dat God nie by ander mense wil begin nie, maar by my en jou. Hy wil ons harte eers verander. Dit kom vra dat ek en jy sterf in onsself. Sterf in ons ideale en ons beplanning en dit wat ons dink vir ons belangrijk en lekker is. En dat ons van vooraf weer verstaan, wat maak ons hier in Suid-Afrika, hier in Pretoria? Ons is nie hier vir onsself nie. Hierdie dou herinner ons daaraan. Ons is hier vir die ander. Zodat Godse koninkryk deur my kan bedien word, tot die eer van hierdie koning. Dat ek beskikbaar sal wees, nie van my eie planne en drome nie, maar van dit wat God deur my besigheid, deur my huwelik, deur my kind, deur my toekomst wil laat plaasvind. En soos ek en jy hierdie hoop bring, so skep dit hoop vir ons. So begin ons die hoop sien as 'n werklikheid. Omdat het oorals my volg en my omring, in plaas van die moedeloosheid en die negativiteit wat ons voortdurend in ons koppe inprop en toelaat, laat ander dit in ons koppe inprop. Kom die Heere sê, kan ek iets uit die hemel uit in jou uittap, wat een verskil gaan maak, as jy beskikbaar is. Die mooie ding is, dat hierdie beeld van beloftes nog verder uitbrei. Dit kry meer spoed. Die Heere sê, jy gaan nie net hierdie sagte dienende kracht wees nie, as jylle dit snap en toelaat dat ek het in jylle vorm, gaan jylle wees so stortreen op groen gras, wat nie na mense kyk of vir mense wacht nie. Kan jylle sien hoe dit momentum opbou? Nie net dou nie die Israeliete gaan stortreen wees op groen gras. Hier is 'n krachtige beeld. Mens kan jou net indink hoe besonders het moet wees as jy 'n groot stuk groen gras sien in daardie droë woestyngebiede. Dit is iets om te aanskou. Dit vertel van lewe en volhoubaarheid. Jy kan nie dink as 'n boer, hoe lekker het moet wees om naby so groen stuk gras te kan wees, sodat jou vee daar kan loop. Dit skep stabiliteit en hoop vir jou en jou gesin. Dit skep die vermoë dat jy kan onderhou en besigheid kan bedryf. En om dit nog te verbeter, sê die Here, jy gaan nie net 'n stuk groen gras wees nie, maar stort reen bo op hierdie reeds groen gras. Nou, dis buitengewoon, denk ek, in die woestijn. Jy het nou al klaar op hierdie mooi stuk groen gras afgekom, en dan val daar een stort by reen op dit. Dit vertel van hoop. Dit sê vir jou, dat jy kan uitbrei. Dat daar nie net nou ietsie te ete is nie, maar dat daar een toekomst is, wat oopgebreek word, deur dat God volhoubaarheid kom skenk uit die hemel uit op hierdie stuk groen gras. Dit word nog beter as net die groen gras wat dit was en dit skep stabiliteit soos ek gesê het. God sê eintlik vir ons en vir die Israeliete deur hierdie belofte, ek gaan julle gebruik om groot dinge te doen. In elke situasie, al voel dit soos ballingskap. Julle gaan nie net die sagte hoop bedien nie, maar jylle gaan sake bevorder daar waar jylle is en in die land waar jylle is. Jylle gaan stabiliteit verleen aan die plek waar jylle bedryf, soos wat reën op groen gras stabiliteit en volhoubaarheid verseker. Jylle moet nie kleiner dink nie. Nie mure om jylle probeer bou, om jylle self te probeer beskerm teen al die ellende daar buiten nie. Jylle moet nie net aan oorlewing dink nie. Jylle moet groter dink, meer dink, aan groei dink, ontwikkel. Julle gaan die ekonomie laat groei, al gaan julle in ballingskap wees. Julle gaan het laat plaasvind.
En die wonder van dit is, as die Here sê, hierdie reën op groen gras, kyk nie en wag nie vir mense nie. Dis nie afhanklik van mense nie. God gaan die voorsiener wees. Dit gaan nie afhang van dit wat ons in die bank of in ons sakke het nie. Die Israeliete kon sê, Here, ons het niks om te gee nie, ons gaan dan in ballingskap, ons is die wat gaan swaar kry. Die Here sê, in wie glo julle? Ek sal die voorsiener wees. Ek sal deur julle dit laat reën. Bo julle vermoë, bo dit wat julle kan voorsien. Julle moet net begin glo en verstaan dat ek julle so wil gebruik. Dis nie afhanklik van wat in die ekonomie van Suid-Afrika gebeur oor wat ons potensiaal hier is nie. Dis nie in verhouding met mekaar. Matteus 6 vers 33 sê, soek jy net my koninkryk in geregtigheid. Jy wat in 'n geregtige posisie met my gekom het deur Jesus Christus. Dis iets van die reformatie wat ons hier hoor. Alles wat Christus kom doen het. En as jy my kom soek, en my koninkryk vir daar waar jy is, sal ek vir jou alles gee wat jy nodig het. Dit hang nie af van jou potensiaal nie. Dit hang nie af van dit wat jy dink moontlik is in Suid-Afrika, in die ekonomie, of in die politiek, of in watter area van die samelewing jy ook al aan dink nie. So gelowig is vir ons in Suid-Afrika, ons hoef nie te sit en wag vir 'n nuwe regering nie. Ons is nou reeds in die vermoë dat God homself beskikbaar maak en aan ons openbaar as die voorsiener. Vir die stortreën sal wees as ek en jy ons gesindheid verander en begin glo wie hy is en begin glo wie ek en jy in hom geword het. Dis die verskil. Dit hang nie van die regering af nie, maar van ons geloof. Nou natuurlik groei ons land negatief as gevolg van 'n swakker regering. Dis die waarheid. Maar ons situasie word drasties vererger deur die feit dat ons as gelowiges hoop verloor het. Die situasie in ons land word vererger deur die feit dat gelowiges, mense soos ek en jy wat ons gelowiges noem, ons stabiliteit gaan soek in hierdie wêreld en in die politieke situasie en in die ekonomiese stabiliteit. Dit maak ons land nog swaarder en meer geneig tot drama. Want soos die res van die wêreld het ons ook ons hoop nou daar gaan soek. In plaas van die reën wat ons moet laat reën, het ons ons hoop geskuif. Ons is soos hierdie wêreld begin hoop. Ons het begin hoop volgens dit wat ons dink moontlik is, of dit wat ons dink binne ons vermoë is, of dit wat ons verstaan van wat in hierdie wêreld kan gebeur. Ons het ons ook ons hoop daar gaan soek. Gelowiges, is tyd dat ons weer besef, die stabiliteit van hierdie land lê nie in wie die land daar buite regeer nie, maar dit lê in wie hier binne regeer. Ons moet ons vertroue terugkry in God. Ons moet ons vertroue terugkry in ons roeping, sodat ons weer kan begin belê in die toekoms van hierdie land. Sodat die reën op die groen gras wat oor is, kan begin val en net stabiliteit kan veroorsaak. Hier is volhoubaarheid, hier is stabiliteit in hierdie land. En daardie stabiliteit en volhoubaarheid sit hier vanoggend. En is op elke plek waar gelowiges saamkom om die Here te aanbid. Dis waar die volhoubaarheid lê. Nou hierdie belofte van God is besig om verder uit te rol. Nie net stort reën op groen gras wat van God af neergestort gaan word nie. Maar hy sê, julle sal wees soos leeu's tussen wild, of tussen 'n strop skape. Nou hierdie volk Israel voel dalk soos slagoffers. Hulle voel, hulle is die ouens wat verdruk word, maar God sê vir die ballinge, die sonder die regte, die wat die vreemdeling is, hy sê, julle gaan soos leeu's wees tussen wild. In plaas van wegkruip, in plaas van hulle eie laar moet trek om hulle self te probeer beskerm, soos wat ons hier in Suid-Afrika ook maar probeer doen, sê die Here, ballinge, julle gaan leeu's wees. Julle gaan die oorwinning bring wat nodig is in die plek waartoe ek julle stuur. Dieselfde geld vir ons gelowiges. Ons is nie slagoffers in hierdie land nie. Ons koning, die leeu van Juda, wil ons gebruik om sy oorwinning op hierdie aarde voort te sit
en op hierdie plek waar ek en jy ons bevind. Saam met hom word ons ook leeuws, wat krachtig oorwinning bring, waar ons beweeg, as vreemdelinge. Ons moet verwag dat daar 'n verskil gaan plaas van deur ons lewe hier. Hierdie gedeelte maak het eintlik duidelik, dat het nie die ballinge is wat die slagoffers is nie, maar eintlik die mense na wie toe hulle gaan, hulle gaan die slagoffers wees. Totale vreemde prentjie. Dit is juist die mense wat in die land as burgers woon, hulle gaan die slagoffers wees. Hulle gaan nie bestand wees teen die werk wat God deur hierdie ballinge tussen hulle gaan doen nie. Dieselfde vir ons, ons hoef nie bang te wees vir hierdie land nie, ons hoef nie bang te wees vir die omstandighede nie. Want die res van hierdie wêreld sidder eintlik vir ons, as ons geloof weer wakker word. As ons weer besef wat ons hier in Suid-Afrika kom maak, dan is dit die wêreld daar buite wat gaan sidder, want ons gaan hulle beïnvloed. Ons hoef onsself nie te beskerm, asof ons oorweldig gaan word nie. Die koning is hier by ons. Ons is die leeuws. Nou die vraag is, hoekom voel ek en jy nie soos leeuws nie? Hoekom voel ons gereeld soos slagoffers? Nou gelowig is ek dink, selfs 'n leeu kan soos 'n slagoffer voel, as hy nie seker is van sy saak nie. As jy 'n leeu probeer aan die lewe hou, in 'n groentetuin, gaan hierdie arme diertjie vreeslik ellendig wees. Gaan so maar leeu wees met hier en daar 'n manaar, wat hom vrek skrik vir elke skare weer wat oor sy lewe kom. Want hy is nie in posisie nie. Hy is nie seker van waar hy is nie. Nou net so gaan ek en jy so slagoffers in hierdie land voel, as ons nie seker is wat ons hier maak nie. Ons moet weer seker wees. Ons moet onsself weer 'n paar vrae afvra. Is dit toevallig dat ek en jy hier is? Is dit bloot 'n toeval dat ons hier gebore is? Of is daar 'n rede dat ons hier is? Neem jouself daai vraag vra. Anders gaan jy heeltyd wonder of jy nie op 'n ander plek moet wees nie. Maak dit vir eens en vir altyd vir jouself uit. Die volgende vraag is, glo jy dat God in beheer is? Of is dit net iets wat jy sê? Glo jy dat God 'n plan het, of glo jy die res van die wêreld en die regerings en alles wat rondom ons is, hulle is eintlik in beheer en is eintlik hulle planne wat gaan uitloop, uitvloei? Wat glo ons van hierdie eenvoudige goed? Die feit dat ek hier is, en wat glo ek oor God, oor sy beheer en dat hy 'n plan het? Dis belangrik. Want as ek nie seker is van wat ek hier maak nie, en as ek nie seker is wie God is nie, gaan ek ook soos 'n leeu in 'n groentetuin voel. Onseker, bang, oneffektief, 'n mislukking. As my verwagting van Suid-Afrika is, dat dit die plek moet wees wat vir my moet sorg sodat ek gerieflik kan lewe, dat dit die plek moet wees waar ek genoeg geld kan maak sodat ek my lewe kan leef soos wat ek wil, dan is ek en jy in die moeilikheid. Want dan gaan alles in hierdie land ons bedreig. Dan gaan elke ding wat in die koerant staan vir jou voel asof dit die vreugde uit jou lewe uitsteel, want ek en jy is onder die wanindruk dat ons eintlik hier is vir onsself en 'n omgewing te skep waar ek kan leef soos wat ek wil. Dan gaan die vrees ons oorweldig. Maar gelowiges, as ek en jy vandag hier opstaan en ons weet wat ons hier maak, dat ons hier is om die koninkryk van God te vestig, met hoop en verwagting dat hierdie magtige God deur my en jou gaan leef, dan wyk die vrees van ons af. Dan begin ek en jy brul, omdat hierdie koning vir ons 'n werklikheid is, en omdat hy deur ons begin brul na hierdie wêreld toe. Maak nie saak in watse omstandighede jy jou bevind, of watse gedagtes jy jou lewe al mee omring het nie. Want hierdie God is in beheer. En hy is in beheer van my en jou, van elke minuut wat ons hier gaan leef, en van elke dag se versorging wat in die toekoms vir ons nog voorlê. Ons vermoë om soos leeu's te voel, is direk verbind aan ons vermoë om te glo in wie God is. Ons vermoë om soos leeu's te voel, is direk in verhouding met in watter mate ons verstaan wat ons hier maak, wat ons roeping is. Steeds vandag roep hierdie leeu van Juda ons om ons lewens prys te gee, om te sterf in onsself,
zodat ons kan opstaan in een nuwe lewe in sy koninkryk. En in hierdie koninkryk waarvan ek en jou nou deel is, herinner hierdie koning ons, dat ons dood achter die rug is. Ons staan nie in een gevaar om weer te sterf nie, dis voorbij. En in hierdie koninkryk herinner ons koning ons, dat ons reeds alles geërf het. Dat alles wat hierdie koning het, ook myne en joune is. En niks kan dit van ons al wegvat nie. En as ek en jy dit sien en verstaan, dan is daar niks wat vrees oor ons paaie kan bring nie. Dan weet ons, ons kan met oortuiging seker wees dat ons 'n impak gaan maak. Want hierdie God, hierdie almagtige God wat ons sê, hoe groot is U? Hy is my en jou vader. Gelowiges, is mooi om te sien hoe hierdie beloftes van God ontwikkel. Dit begin by dou en dit loop uit op leeu's wat oorwinning bring. Ons hoef nie weg te kruip nie. Ons hoef nie soos ballinge aan weghardloop te dink nie. Ons moet groter dink. Ons moet uitbreiding dink. God wil deur ons as gelowiges hier in Pretoria nuwe modelle ontwikkel wat kan hoop bring vir hierdie wêreld. Die wêreld daar buite weet nie hoe dit moet wees nie. Ons kan nie van die regering verwag om vir ons hierdie modelle te skep nie, want ons is nie oortuig dat hulle die Here met alles wat hulle het volg nie. Maar ons het hierdie koning binne in ons. En hy wil nie net geestelike goed regeer nie, hy wil prakties die wêreld verander deur ons. Ons moet met die planne kom van hoe moet ons gemeenskap lyk? Van hoe moet daar hoop gebring word vir arme mense in hierdie land? Ons. En God sal die stortreën bring. Ons moet dink, hoe moet onderwys lyk? Hoe moet mediese versorging lyk? Ons het hierdie God binne in ons. En nou wag ons vir die wêreld om vir ons te sê hoe dit moet werk. God wil weer deur ons hierdie impak bring. Een nuwe gemeenskap ontwerp. Kom wys vir die wêreld, hoe lyk dit waar God regeer, omdat ons nie net sy koninkryk verwag wanneer ons die emmer skop nie, maar verwag dat het nou reeds deur ons hier kan sigbaar word, soos ons elke dag bid, Here, laat U koninkryk kom, soos het in die hemel is, so ook hier op die aarde. God wil sy stempel afdruk. Steeds nou. Ons leef in opwindende tye. Ons is op die punt dat goed kan gebeur in hierdie land, as ek en jy wakker skrik. En weer begin glo wie ons geword het in Christus en wat God deur ons wil regkry. Maar het is belangrik geloof. Het is belangrik om te sien wat hier gebeur. Hierdie gedeelte begin nie by leeu's nie. Het begin by dou. Ons wil gewoonlik begin by leeu's wees. Ons wil begin brul vir almal sê wat moet hulle doen en waartoe hulle moet gaan en hoe goed moet gebeur en wat ons wil regkry. Dis hoe ons wil begin. Die Here sê nee. Jy kan nie by leeu begin nie. Begin by dou. Ek wil by jou begin. Ek wil by jou hart begin. Kan jy jou lewe vir my gee? Kan jy jou besigheid vir my gee? Kan jy jou huwelik vir my gee? Jou kinders opvoeding vir my gee? Laat ek deur jou begin leef? Kan jy 'n dienaar word? Kan ek jou aanwend as dou? Daar waar mense dit nie verdien nie? Daar waar mense dit teruggooi in jou gesig? Kan ek uit die hemel uit jou inspireer om so diensbaar te wees vir my? En dan sal jy sien hoe jou lewe ontwikkel in stortreën. Van hoop en volhoubaarheid en hoe jy gaan brul in die naam van die koning Jesus Christus as 'n leeu. Ek is oortuig dat boutyd vir ons voor die deur lê in Suid-Afrika. 'N laaste ding. Dis interessant om te sien waar speel hierdie hele ding af. Waar gebeur al hierdie hoop? Dis interessant om dit te sien. Twee keer in hierdie twee verse staan daar duidelik vir die Israeliete om te verstaan. Julle gaan dou wees tussen baie volke, tussen die nasies. In die eerste vers 6 sê dit, en vers 7 word dit herhaal, tussen baie nasies. Nou mense, die Israeliete is amper soos ons, hulle hou van hulle eie geselskap. Hulle is nie vreeslik beïndruk met ander nasies nie. Eintlik het hulle meer neergesien op die ander. Hulle was in 'n mate bietjie hoogmoedig. Ander nasies het hulle beskou as onrein, hulle het nie eers in hulle huise ingegaan nie. En nou maak God hierdie ding vir hulle oop om te sê, ek gaan julle tussen hierdie nasies instuur. Ek gaan julle daarin dwing.
van die invloed wat ek wil hê, gaan daar tussen hierdie mense gebeur, sodat nog mense my kan leer ken en na my wil vra, nie net om het te hoor nie, maar om dit te doen. Daar gaan julle die dou wees en die reën wees. Nie hier waar julle eie planne wil maak, een kant wil staan en so bietjie wil help daar waar daar 'n bietjie van 'n nood is nie. Nou gelowiges, ons as Afrikaners deel bietjie van hierdie eienskappe. Ons hou net soos die Israeliete eintlik van ons eie geselskap. Ons hou nie van meng nie. Nou dit sê nie vir mense is verkeerd om 'n Afrikaner te wees of verkeerd om van Afrikaanse geselskap te hou nie. Dis nie wat dit sê nie. Maar dit lyk tog vir my in Suid-Afrika asof God besig is om ons al nader aan mekaar te dwing. Of ons daarvan hou of nie. Want God het 'n plan. Net soos hy gesê het in hoofstuk 4 vers 12. En sy plan is dat sy kinders wit en swart gebruik gaan word om hoop te skep vir hierdie land. Gesamentlik gaan ons hande vat sodat daar oplossings kan wees. Elke volk en elke nasie gaan sy rol speel, gaan mekaar beïnvloed, sodat daar 'n liggaam kan ontstaan wat nie wit of swart is nie, maar 'n liggaam van Christus. Wat vir die wêreld kan wys dat die oplossing lê nie in iemand se kultuur of die ou wat dink hy het die plan nie, maar dit lê in die kultuur van Christus. En mense wat mekaar dien, maak nie saak wie hulle is nie, omdat daar 'n gemeenskaplikheid is in hierdie koning. Ek en jy is hiernatoe gestuur, nie om te kyk of ons op ons eie kan bly, nie juis om hierdie invloed in hierdie land te hê. So ons moenie verbaas wees as God grense gaan oorsteek en nuwe gemeenskappe wil vorm, waarvan ek en jy gaan deel wees om 'n rol daar te speel nie. Sodat op die einde mense na Suid-Afrika kan kyk en sê, dit was net God. Want is onmoontlik dat dit wat hier gebeur mense werk om wees. So gelowiges, kom ons skep hoop. Kom ons begin bou. Kom ons glo weer in God en in wat ons hier maak. En kom ons begin vandag bou. In jou huwelik, in jou kinders, in jou kop, in jou gesindheid, in jou mentaliteit, in jou geloof. Begin vandag bou. Sodat jy môre by die werk kan gaan voortbou. En môre in gesprekke kan aanhou bou. En môre in verhoudings, waar jy ook al met wie ook al te doen gaan kry, hoop gaan verkondig soos dou en reën. En mag God die brulstem van ons as gelowiges hier in Pretoria, waar ons bevind, al helderder oor die vlaktes laat dreun tot die eer van sy naam. Amen. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n voorreg dat ons hier in Suid-Afrika met al sy uitdagings vandag kan weet daar is hoop, daar is 'n toekoms. En die toekoms lê hier binne in ons, want U is binne in ons. Dankie dat ons nie slagoffers is nie, Here, wat hoef te sit en wag vir beter dae nie. Maar dat die beter dae aangebreek het, toe Jesus Christus sy lewe vir ons gegee het. Ons met U kon versoen het, sodat ons toegang tot die heilige teenwoordigheid het, deur Jesus ons Here. Sodat U Gees in ons kan uittap en ons kan uitroep, Abba Vader. En dat U nou as gevolg daarvan vrugte in ons kan begin produseer, nie omdat ons probeer nie, maar omdat U deur ons leef, sodat hierdie wêreld kan begin proe wie God is. Ja, Here, vergewe ons negativiteit, vergewe ons weghardloop gesindheid, dat ons sekuriteite oral probeer opgaar, omdat ons onseker is van onsself en onseker is van U. Maak ons goeie rentmeesters, wat met geloof begin leef. Want dis al wat U van ons verwag. Nie om groot dinge te doen nie, maar om te glo. Alles is geloof. In wie ons is, in wie Jesus Christus is. Kom help ons daarmee. Laat ons opstaan vandag. Here, ons is klaar met moedeloosheid. Ons is klaar met slagoffers wees. Ons is klaar met verloor. Kom verander ons, Here. Daar is so baie in ons wat verander. Ons is materialiste, ons is rassiste, ons is soveel goed wat nie in Christene hoort nie. Ons is ongeduldig, ons is, ja Here, daar is baie goed wat fout is. En dit maak dat die werk nie kan gebeur nie. Ons sukkel met geloof. Kom begin hier by ons, Here, sodat ons weer kan dou wees, beskikbaar kan raak, en hoop kan skep, om met U deur ons lewe, met 'n kragtige werking wat uit die hemel uit, deur ons vloei. Ons sien uit na die toekoms,
Maak ons bouwers. Zodat volgende week anders is, omdat ons vandaag begin het. Dus eer die daarvoor in Jesus naam. Stuur ons uit, Heere, tot die eer van die naam en die uitbreiding van die koninkrijk. In die naam van ons koning Jesus Christus bid ons dit. Amen. Maar die wonder is, is dat die Heere sy kragtige seën vir ons gee, zodat dit een werkelijkheid kan worden, omdat hy die stabiliteit in dit alles is. Ontvang nou die seën van die Heere. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding kom en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee. Amen.